COVID nou onder die mense gevat, want die is nou min mense. En die volgende rond toe stroom julle allemaal weer. Welkom, is lekker om so baie van julle te sien. En ek hoop julle sit warm, vanavond sit kouerig. Ek sê vir Karin, ek is bly, die pinkster tyd was nie so koud nie, want ons het gedink, het gaan nou ijskoud wees, en dat jy met jou koppie sop hier sit, en met die vure om ons, maar vanavond kan ek nogal dink, het sou dalk nie lekker gewerk het. So ek is baie dankbaar, dat het was nie so koud nie. Ek hoop julle is gemaklik. Ons sit vanavond, kom ons aan die einde van die pinkster reeks, en ons sal nou net 'n bietjie daaroor praat. Kom ons raak net eers 'n oombliekie stil. Sê vir jouself en sê vir die Here, ek is hier. En dan kom bietjie aan daar by die sitplek waar jy sit. Wat jy voel jy, is nou by die Here. Here, wat een voorreg om vanavond hier te kan wees. Soos die wind daar waai, so waai u gees. En hy waai waar hy wil. Here, kom vanavond deur u gees. Kom raak ons aan. Dit is Pinkstertyd, Here. Ons vier die koms van die Heilige Gees. Maar Heere, die viering beteken niks as jy nie self by ons is. As ons nie die teenwoordigheid kan ervaar. Heere, ons kan allerhande goed sê. Maar alleen die Gees kan die verskil maak. Ek bid, Heere, dat jy vanavond die verskil sal maak. Dankie vir die Pinkstertyd en vir so baie mense wat moeite gedoen het elke aand om hier te kom. Dankie vir elkeen wat hier kom sit het, maar raak het koelerig. Dankie Here vir die toewyding wat ons sien. En dankie dat ons kan lekker kuier en gesels. U is vir ons oneindig baie goed. Ons wil u naam loof en prys. U is ons Here. Ja, Heere, ons wil naby aan u wees, die warmte en die hitte ervaar. Kom nou, Heere, kom steek ook die vuur aan in ons. Maak ons die hande en die voete en die stem in hierdie plek waar ons is. En seën ons, Heere, aan u kom toe die eer, in Jesus' naam. Amen. Ek het terwijl ek bid, onthou ek, daar is iemand wat verjaar vanaand, die by ons, en ek weet, Marleen, jy verjaar vanaand, Tommy is Marleen, ek het nou al twee aande na Tommy verwijs met sy sê goed, en sy wederhelft is, en ook sy beste kant, sy verjaar vanaand, baie geluk oor Marleen, jylle kan van haar klap. Is daar nog iemand wat verjaar, hallo my, het jy een tweeling dochter wat vandag vir jou? Ach, wonderlik. Ja, dat is my is die mooiste ouma grootjie wat daar is. Ja. Is jy nie ouma grootjie nie? Ek het gedink jy behoort al te wees. Dochter jou. Dat is kruid. Julle moet bykie met my gesels dat julle wil wysheid kry. Hoe mooi ou te raak. Ons gaan luister na lied. Karin gaan vir ons een lied speel, kom ons sit net so, dan luister ons. Want u bevry
een geen lewe. Elke storm swyg voor die klank van die stem. Alles buig voor koning Jesus. U is die held wat vir ons veg. U baan die weg vir ons oorwinning. Elke vyand vlug, elke vesting val neer. Naam bo alle name hoogste Heer. Sal ek dalk eers 'n paar goed sê, want ek is so half gefrustreerd voor vanaand, want ek het nogal hierdie pinkster beplan en gedink en baie gedink oor dit, en Karine hulle en Melanie hulle sal nou weet hoe ons gepraat het oor die vure, die twee vure, wat die een wat Petrus by was daar voor die kruisiging, en dan weer die vuur van Jesus op die strand, en wat dan uitloop op die vuur van die Heilige Gees. En ek het nou nogal gedink, miskien moet ek die pinkster so maak, dat hy nou oploop, en dat jy nou eers praat oor die warmte van die Here, en God wat die vuur is, en die pyn wat die vuur bring, en die vuur in jou hart, en die vuur vir ander mense, om jou hart brandend te hê vir ander mense. So het ons nou elke aand oor die goed gepraat, want dis nou nogal mooi beplan, weet julle dit? Het ek nou nogal gedink? Stef. Jy dink so? En toe het ek nou gedink vanaand moet ek nou die hoogtepunt wees.
Vanaand is nou die punt waar ons nou oor die vuur in ons, dat God in ons kom. En ek het eindelijk gedroom, hoe kom hy vier tonge, nee, soos dat die Heilige Gees uitgestort is, nee, op ons gemeente, en dat die Here dan een plan het met ons gemeente. En ek het nou hierdie goed nou regtig mooi beplan, om eindelijk dan vir julle half op te vaie. En ek het nou gedink vanavond, want ek het nou so maak, soos baie van hierdie ander TV-predikers, nee, en dan dat wie wil jou hartjie vir die Jesus gee, dan steek jou hande op, nee, dan smaak het alles mooi stil, en dan steek jou hand op, en dan gee jou hart vir die Here. Ek het gedink, ek kan het doen. En ek spot nou nie daar oor, nie, daar is een plek in die tyd, wat die mens jou hart vir die Here gee. En ek het nou gedink, vanavond, moet ek julle nou so opruie, dat jy nou op so'n punt kom, dat ons nou stil raak, en jy jou hand opsteek vir die Here. Maar nou, oor my jare, ek raak nou een oud dominee, het ek nou al baie sulke dienste, bygewoon en self op probeer, en dan sien ek die selwe ons, wat hulle hande opgesteek het, dan voeter het maar net weer aan. Dis asof dit, so'n eenmalige groot mighty man konferentie is, nie. En maar niemand word mighty man, ook die ek. As ek my weer kom kry, dan jy nou maar weer achter oor geval, maar die ding nie werk. Ek het regtig gehoop, ek gaan vanavond julle kry, dat julle hier uitstap vol van die Heilige Gees, met so'n eensklaps, soos het gebeur het daar in Handelinge 2, nee, die klomp vlammetjes. Maar ek is nie een charismatiese ou nie, ek kry nie dit reg nie. Ek kan skaars hande klap in die kerk, tot my vrou so ontsteltenis, want sy wil graag hê ek moet rejoice. Kom ek vir julle gou vertel, hierdie stukkie, toe ek in die sendingkerk was, nee, het ons altyd sangaande gehou, dan so op die plaas en by die buitenposies. Nou is een plek in die naam van Koegas. Wie van julle ken vir Koegas? Ken jy vir Koegas? Jy daar groot geword. Koegas is een spookdorpie vandag. Dit is een van die plekke wat asbestmyne was. En die asbestmyne is toegemaak. En daar is niks nie. Behalwe wat al wat oorgebleef het, is die Oosendingkerkie. Want die ook plaaswerkers en die het nie weggetref nie. Hulle is nog daar. Wonderlike mense. Ek het een ongelooflike oudeling gehad, opa was hy, het ons omgenoem. Karen Knikakom. Nou sangaande in die sink kerkie, dan sit hulle ons nou so geld neer, hulle sing dan, sit hulle die geld neer. Jy ken die ding soos, en jou wereldse mense is van so, nee, dit is lekker. Nee, dit is ongelooflik mooi, dit is mooi. Nee, ons het verskriklik geniet, en dan sikke diep geloofigheid, wat hulle het so neerplak. Maar nou raak hulle nou lekker aan die sing. En nou die een aand het een van die oomens een elektrik gitaar gedruk. En daar was nou nie kracht nie. Hy het een karbatterij gehad waarmee hy die elektrik gitaar gewerk. En nou die preekstoelkie het op so'n verhoogie gestaan wat so'n halfbeverig was. En nou raak hier die oomens aan die sing. En nou raak hulle lekker meegevoer. Nou dans hulle later op die verhoogie. Dan wieg die hele story en dan glip die goed van die batterij af en dan is alles doodstil. En dit is so 2-3 keer aangegaan. En toe sê Jan, wat gitaar speel, hy sê, nee man, julle moet nou ophou die joys op die stage man. So ek het nou gehoop, ek kan julle ook so lekker die joys, dat julle dans, vol van die gees van die Here. Maar ek kan dit nie doen nie. Want jy sien, die gees van die Here sê, Johannes 3 vers 8, is soos die wind. Hy kom en hy waai. En hy waai waar hy wil. Hy waai waar hy wil. Maak 'n bietjie jou oor toe en dan vra jy om, Here, wil jy nie maar hier kom waai nie, asseblief.
is met groot nederigheid wat ons dit vra. Want die eerste aand het julle gehoor, hierdie eindste gees is die Here, is God, die verterende vuur. Jy sê nie vir hom nie. Jy sê nie vir baie moet vaai nie. Hy doen dit net omdat hy ons genadig is, omdat hy ons lief het. Laat dit een bietjie insink. Oor die jare het ek ook geleer dat die ding van die gees, die heilige gees, is nie een ding wat eensklaps gebeur. Ek het al gesien dat mense so verander, maar dit hou nie baie lang nie. Dit is een langsame ding. Ons praat van heilig maken, nee. Dit is een langsame ding. Bekering is ook nie een eenmalige ding. Baie ons had so die datum sê, ja, dit is goed, so datum, maar dit was jou eerste datum, daar gaan op baie wees. Elke afdraaipaaikie ken ek, elke keer moet hy my kom haal, en dan moet ek weer bekeer, ne. Het was nou die aand geluister na die lied, want hou jylle? Metanoia is die Griekse naam vir bekering. Dit is, as jy nou die Grieks verstaan, is dit in die naam val die Aoristus, en dit is in Engels die continuous tense. Nee, dit hou aan. Dit is nie eens klaps dit. Dit is iets waarin jy moet werk. Die heel tyd. En hoe meer jy werk, hoe meer kom die Heilige Gees. Hoe meer jy veg, om te doen wat hy wil. Hoe meer vat hy jou lewe oor. En jy word een nieuwe mens, want jy het een nieuwe gees, die gees van God wat in jou kom. Jy moet minder word en hy moet meer word, sê Paulus. Dit groei so, die heel tyd. En betek jy val jy terug, dan is jy weer baie meer as wat jy voorheen selfs was. En dan begin jy weer. Partykeer gaan het zwaar. Daar kom selfs tye wat jy sê, Heer, ek glo nie meer nie. En jy word vastgevang door versoekings en allerhande goed wat jou laat zwaar kry. En wat jou laat terugval. Nou ek het gedink om vanavond een gedeelte te lees uit Galasiërs, hoofstuk 5. Galasiërs is een gedeelte wat die hele brief terloops, die ons wat nou by die Bybelskool kom sal weet, jy lees die Bybel vir wat het is. Galasiërs is een brief. Dit is nie een wetboek nie. Dit is een brief vir jou. Een brief met een argument en een manier, jy moet hoor sy denke oor hoe sy gedagtes loop as hy die brief skryf. Dan verstaan jy waar dit gaan. Dit gaan in Galasiërs juist teenoor die wettigheid, is daar die liefde en die genade van die Here. En dan, hoe moet ek dan lewe? Kom luister een bietjie mooi, ek gaan lees daar van vers 16 af. Galasiërs 5 vers 16. Wat ek bedoel is dit: laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Want ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die gees wil. En wat die gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as jylle dier die gees laat lei,
staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naywer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Jene jongens, 'n lang lys. Die goed is nie goed wat jy doen nie. Dis wat die gees wat jy het jou laat doen. Hoor jy? Jy het 'n gees wat maak dat dit vir jou niks is om jou drank te drink. Dis my eie gees, my eie selfsugtigheid, my eie gees wat wil vinnige satisfaksie kry. En daarom is jy losbandig en al hierdie ander goed. Dis 'n gees wat in ons is, wat maak dat ons sommer skei en skeur en 'n nuwe kerk is sommer rondloop. En jou kerkeenheid is vir my baie belangrik. Jy moet dit hoor, skeur. Ons sit om die enige kerk alweer met 'n ding wat ons bang maak het skeur. Hoor jy dit? Die gees, wat se gees is dit? Dis teenoor die gees. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry. As jy die res van Galasiërs lees, dan moet jy dit nou nie as veroordeling verstaan. Dan beteken dit bloot, jy kan jou dan nie beroep op genade nie, want jy verdien dit nie. Julle hoor? En dis nie een van ons wat dit verdien nie. Ergens sit ons elkeen 'n ou dingetjie wat hierdie gees van my nog steeds sterk maak teenoor sy gees. Jy kan net gered word as die Here jou genadig is. Daarom is dit, luister mooi, net sondaars wat gered word. Sondaars wat weet, hulle kan niks anders as dit nie vir die genade is. Is dit vir julle duidelik? Maar hoor nou mooi, die vrug van die gees daarteenoor is liefde en vreugde en vrede en geduld en vriendelikheid en goedhartigheid en getrouheid en nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees. Laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons is in Sint-Helena Baai, 'n gemeente en 'n gemeenskap. Ek hou daarvan om oor dit as dieselfde ding te dink. Want juis omdat ek uit genade gered is, en elkeen van ons, glo ek dis waar vir elkeen. Dis nie my reg om te oordeel. En in Sint-Helena Baai, waai die wind, waar hy wil. En so ook waai die gees van die Here, waar hy wil. En ek glo dat die gees van die Here sal in hierdie plek groei. Nie eensklaps nie. Onthou nou, het gebeur nie eensklaps nie. Maar het sal groei. En het begin by jou. Dat jy al hoe harder werk om jou te weerhou van hierdie goed wat jou eie gees kenmerk. En al hoe harder werk aan die goed wat die gees van Christus kenmerk. Die liefde, die vriendelikheid, die goedhartigheid, die vreugde, die vrede,
Al die dinge. Kom ons gee om, kom ons wees warm, kom ons dien die Here in die plek. Werk hard aan jouself. Dis waar dit begin. Werk hard aan jou wêreld. Om te wees soos wat die Here dit wil hê. Sy gees sal al hoe meer van jou lewe oorneem. Hy moet meer word en ek moet minder word. Kom ons sal by die Here, kom ons sê van dankie. Here, ons ken die wind. Ons ken die wind in Sint-Helena Baai. Die ruach. Die wind. Here, dit waai oor ons almal. As ons na ons dorpie kyk en sien hoe dit verander en hoe baie mense hier inkom, wonderlike mense, en hoe elkeen sê die Here het hom hier na toe gebring, dan weet ons, hy het 'n plan met ons. Ons kan dit voel soos wat ons die wind voel. Ek weet, Here, dat hy met die gees in hierdie plek wil werk. Maar Here, dit begin by my. Dit begin by my. Ja, veral by my. Help my, Here, om van al hierdie sondige goed ontsla te raak. Dat het al hoe minder word en verdwyn. En kom deur die Gees, help my om meer lief te hê, meer te glimlag, meer vriendelik te wees, meer goedhartigheid, meer geduld, meer getrouheid, vrede, vriendelikheid. Help my asseblief, Here. Wat Here, hierdie wêreld smag daarna. Help ons om een te wees, Here, dat ons nie skeur. Maak ons eens gesind as gemeente en gemeenskap. Ons wil u dien, Here. Maar Here, u ken ons ook. Die goeie wat ons wil, dit doen ons nie. Die slegte wat ons nie wil nie, dit doen ons. Ja, Here, ons kom elke keer en sê ons, ja, Here, ons steek ons hand op. En dan val ons weer. Asseblief, Here, hou ons reg op. Asseblief, Here, kom deur die Gees en maak ons die kinders, want U kom toe die eer in Jesus se naam. Amen.